just like a sinker line, and yes, and then all two sinker lines. One is for the hook and one is for the sinker. Was it the voice? Was it the fire burning in me? All of the noise turned into choirs of harmony. Left me with the pieces of forever that you broke. But since you left me alone, I've been high. Hi manne, welkom by CVR. My naam is Corrie en manne, ons is vandag ek is saam met my pa hierso, die wat nie weet nie. Manne, ons gaan vandag Pringlebaai toe, kan jy glo? Vandag het ek my 12 voet stok en my nuwe katrol hierso, en dan het ek my 10 voet stok met die klein katrolletjie. Vandag gaan ons kyk wat om te vang vandag. Is soos in koud vanoggend gewees en vandag ook nog koud. En manne, kom ons kyk vandag vir die see, wat gaan ons vang? En die water lyk 'n bietjie skoon en ek weet nog nie hoe is die water en goed nie. Maar manne, kom ons gaan wys vir julle. Ek het by Dubai gou gestop om goue koerant en gou mossel te kry. En ja, ek het dit nou nie afgeneem nie. Ja, en my pa het gou, toe ek by die Dubai was, het my pa gou van petrol gegooi. Maar ons is nou in pad Pringle toe, en ons gaan vir julle wys. Dit is 'n nuwe spot wat ons gaan try, wat ek gaan try. En manne, Victor is nou nie, hy is saam met sy vrou in die Kaap. Ja, maar hulle gaan eers van ons kant hier terug wees. En manne, dan gaan ons vir julle wys, en ja. Yes manne, welkom by CVR. Ek is nou hier by water. Ek was daar by 'n ander spot, maar hulle was besig om, daar was 'n Bobbejaan wat besig is om my pa se kar in te gaan. Sien my pa ons het skuif, manne, en ek is nou hier by 'n nuwe spot. Soos wat julle kan sien, 'n lekker spot. Ja, hier is kroonse, soos julle kan sien. Die kroonse is so mooi hierso. En ja, en dan kykie, ek het die Dringelyn se nuwe katrol, die 6000
met die 12 voet stokkie. Ek gooi 'n lekker mosstokkie. En ja, dit is so mooi so manne. Maar manne, kom ons kyk maar wat kry ons. Daar sê. Sê manne, ek het vis hier aan. Kom ons kyk gou wat is dit. Ek sit hy 'n bietjie vas. Ja, ek hoop dit is 'n lekker vis. Hy sit een bietjie vas. Maar ja, ek het hom nou ingebring, maar nou sit hy vas. Ai, seker manne. Ek het nou klipvis gevang, soos julle kan sien. En ja, so ek het so 'n klipvis gekry, soos julle kan sien, mooie klipvis, maar kom sit hom terug. Okay guys, I get nothing. Yes, it's my I get just one clipfish. That was that. That is a small, just small fish. What bite by my white mussel. Yeah, and you can see the sea is the sea is nice and strong, but I want to get some gully and stuff. But yeah, but yes guys, you can see the sea is strong, and guys, hier is 'n bietjie rof manne. Ja, jammer dat ek nou 'n bietjie Engels Afrikaans bietjie praat. Ek is nou nie so goed met my Engels nie. Maar guys, I just want to say to my dad, thank you what my dad bringing for me, for the fishing. Yeah, but guys, I got only maar ek gaan nog nie opgooi maak hier. En manne, dan gaan ek maar skuif. Guys, I just want to get another throw. There I have another white mussel and stuff, but I just gonna make one throw here, then I'm gonna move, and then yes.
Goeiemorgen mannen. Welkom bij CVR. Het is al amper 7 uur. Vanmorgen, het is lekker zaterdag mannen. Ik heb 2 seuns wat voor mij wat samen bij komt visvangen. Mijn broerse seun, Robert en zijn vriend. En ja, dan mannen, kom eens gaan kijken. Ik ga samen met Jan Black. Zo, hij gaat ons optellen. We gaan ons lekker vis vangen. Ik heb mossel. En ja mannen. Het is nogal een beetje koud vanochtend. Maar ik heb alle 2 missies. Maar ik kan een die CVR missie en de andere die Adrenaline missie. En ja mannen. Maar kom eens gaan kijken wat gaan ons vangen. Maar we zien jullie bij de zeer. Zeg jij mannen? Yes. Zeg, wat is jullie namen? Zo Andrew, ex-Robert. En mannen, ik ga vandaag op je visvangsboot zitten. Hulle het een beetje laat opgestaan, ik heb het al vroeg wakker gemaakt. Maar ja, ons gaan gauw klaar toe. Dat hulle gauw een paar uur zit en dan zien we jullie bij zeer. Yes. Bye, wow. Hoe gaat het, Corrie? Goed, hoe gaan we met jou? Lekker, lang was gezien hè? Yes, ja. Huh? Zien jullie nou, jullie ook CVR? Ja, hij heeft ook een CVR kippie. Dit is een nieuwe stofwas, nee. Daar is je niet jullie. Daar zullen we niet spelen. Daar is je 15 voet. Als je 14 voet, blijkt het nou hier. Triple force. Wat is de grootste vis wat je hebt omgevangen? De grootste is op die 15 voet en die 13. Ik sta bij 13 en die zit 15. Die slimmer zit dan op die 14 voet. Oké. Je weet met tagging kit ook hier zo? Weet je tagging kit? Weet je? Nee, ik heb nog geen thuis met de boven. Oké, nee, ik heb mij nog maar samengebracht. Dus Ja. Ja. Maar ik ga nog rustig een stuk aan de schaar zetten, dat is ook goed. Dus als ik een kraan gevangen, ja, dan zet ik zo bij het Ik heb nog geen stembras gehouden. Man teruggezet. Ik heb gezegd, als ik hem vang en ik hem slecht ga, dat ik zie dat ik het niet maken en de saus en zo te maken. Oh ja, Maar maar dat dat is vind ik kennis. Ja. Alle bij sensitief. Maar ik kan bij jou niet, ik kan bij jou maar pan te gaan. Ja, als je dan krijgt. 11 kan ik maar. Ja, de Elvis, die anders. Ik heb dan een golden in elk geval. Weet je? Yes. Op die, en dat is zeer golden voor de buiskant. Dat was dan bij die eiland. Nee. Ja, hij is lekker lucht. Ik zeg punt, hè. Het is zacht, ja. En lekker groot boogjes zo. So je kan het ook lekker. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul.
souls. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. As manne, ons het 'n bietjie repo, maar kom ons gaan kyk. Want ek het al 'n repo by my mossel ingesit en my garjola gevang. Kom ons kyk gou. Zo, Wat het jy? Repo? Repo. Ja, wat gaan jy repo doen? opgooien. Jy gaan dit op die mossel gooi. De bossen gooien. Oké, kom ons kyk nou. Oké, wat jy doen is. Kom maar. Oh shit. A few moments later. It's absolutely boiling quick. Okay. We are heroes tonight. We will fly above the sky. As manne, ons gaan nou na 'n ander spot toe. Ons het gekyk by die strand. Ons het 'n paar goeie gemaak. Ja, Robert en sy vriend het 'n paar buite gekyk, maar nog nie vis nie. Maar ons gaan nou skuif na 'n ander strand toe. Ja, en dan gaan ons hoop ons gaan 'n lekker vis kry. Want ek wil graag vir Robert en sy vriend op 'n vis sit. Laat hulle as hulle vis kry of Jan, laat hulle 'n lekker vis braai. En ja, maar dit is lekker om saam met Jan bietjie weer vis te vang manne. En ja, Robert, hoe voel die visvang vir julle? Dat is baie lekker. Baie lekker. En manne, ja, dis hulle het gesê hulle wil weer bietjie te gaan doen nog. En as ek hierdie kant toe kom, maar ja, maar ons gaan julle sien op die ander spot as ons nou by die ander spot kom. En ja. Hallo, hallo.
Betul, maak jy jou lyn styf hè. Die vissing. Ja wat? Fokus hè. Oh. Gaan. Wat is jy daar? Wat is jy? Klippers! Haha! Gaat erop! Hij is gewoon! Hoezo? Ja, zeg Robert! Hou gewoon met jou, hou goed zo, hou hem zo, hij zal niet bijten. Hij zal bijten. Ja man. Oké. Hou goed zo. Nee man. Oké, wacht. Zie hoe je tegen pot? Hoe je tegen pot? Maar Robert wil graag een grote vis zien, maar het lijkt me klippers is telepeert. Ja, maar kom eens te halen uit. Oeh, wat? Oh. Als mannen, ons sluit nou af. Ik wil net voor Jan, baie geluk met jou klippers hè. Robert, baie geluk met jou klippers. En baie dankie dat jy kan kom het. Maar ja, ons sal het weer doen. Ons het maar ons hart probeer om ons vis te vang vir Galjoen of Koolstad of Willebad. Maar Robert het 'n vis aangehad, maar hy was net agter die bamboes. Maar toe breek ek nou, ek het hom gehelp, toe breek ons af. Maar die dag was lekker. En manne, ek wil net vir julle sê, onthou, sal like en subscribe. En enjoy the video. En ja, dankie vir julle almal. En ons sal weer kom en die vis geniet. Ag, die video saam weer doen. En ja, maar die wat in die week is in skool, en die wat saam wat julle skool te gaan is goed. Sterkte vir skool. En manne, dan morgen is, wanneer is jullie rappie? Maandag. Ja, hulle speel maandag tegen 'n ander skool. Support hulle. En ons hou hulle duim vas, laat hulle wen. En ja, maar cheers manne.